Amen, amen. Wil jy nie net gou 'n bietjie gaan na iemand toe wat jy nou nog nie groet het vanoggend nie? Draai dan na iemand toe as jy bietjie uit jou bank uit moet loop. Sê net gou vir iemand môre, sê vir hulle jy ruik baie lekker en jy lyk ook baie goed, man. Wanneer ek opkyk na die naghemel en ek die werke van die vingers aanskou, die maan, die sterre, dit wat u alles in plek gesit het, wat is die mens dat u aan hom dink, die mensekind, dat u vir hulle omgee? Jy is vanoggend geliefd, die Here het jou so lief, en ek wil hê jy moet vanoggend weet, die jou familie, dat God het jou verskriklik, verskriklik, baie, baie lief. Wil jy nie net gou vir 'n oomblik jou sitplek neem nie, en ek het so een of twee afkondigings, en ons gaan die noue geleentheid gee vir die tiendes en die offerandes, maar ek het net 'n paar goedjies wat ek vir jou wil noem, net in die volgende paar weke wat opkom. Voordat ek begin om dit te noem, wil ek wel welkom sê aan die van die wat ons besoek. Ons wil altyd die geleentheid net gebruik maak, van hierdie geleentheid, om sommer net, as jy ons besoek vir die eerste keer, om jou te laat welkom voel, en ook net 'n koneksiekaart en 'n klein geskenkie by jou uit te kry, van ons gemeente se kant af. So as jy ons besoek, wil jy nie net vinnig waar jy sit, net gou vinnig jou hand opsteek nie, die welkom ouens wil net vinnig by jou draai, as daar enige iemand is, hou net gou so vinnig jou hand op, ek weet het vat so 'n bietjie, maar ons wil net graag hierdie geskenkie by jou uitkry. Goed, as daar niemand is nie, of dalk is jy 'n bietjie skaam, wil ek jou sommer vra, na afloop van die diens, maak 'n draai in ons voorportaal, wanneer almal lekker koffie drink, en dan daar is 'n besoekers toonbank, kry vir jou geskenkie daarso, en ook sommer net so 'n koneksiekaart, wat jy kan voltooi. Dan wil ek sê, gister was het ook die kom stap saam. Kan ek dit goed sien, wie van die vrouens wat vanoggend hier so is, was gister hier so, skies nie vanoggend nie. Wie van julle, okay, was het 'n belewenis gewees? Was het 'n goeie tyd gewees? Kan ek net goed sien, wie van die manne het 'n ander vrou by die huis gekry? Toe sê, nee, ek speel. Nee, maar ek dink, dit was so wonderlike tyd, en Venet het vir my 'n paar goed gedeel van dit wat gebeur het, en dit was vir my goed, en ek het self 'n paar notas sit en maak, terwyl sy vir my vertel het, en ons is so opgewonde ook daaroor. Jy sal sien met die countdown video wat gespeel het, was daar net 'n paar goeders ook van die vroueoggend, wat gister was, en ek wil vir Venet baie dankie sê, en sommer net vir elke een van die span, elke een wat al gehelp het, met die kos, en met die decor, en alles, baie, baie dankie. Ek dink, kom ons gee sommer net vir hulle, een lekker hande klap, ook vir dit. Dan wil ek vir jy noem vanmiddag, is dit ook, vandag is ook ons laaste dag, wat Hector en Marisa hier so is, die van jy wat nog nie weet nie, Hector en Marisa, hulle is al 'n paar jaar in die gemeente, Marisa is betrokke by ons kinderkerk, sowel as sending, en hulle het beroep aanvaar na Bloemfontein toe, so hulle begin actually volgende naweek, begin hulle in Bloemfontein, by gemeente wat ook deel is van ons netwerk. So vandag gaan ons vir hulle tot sien sê, nie by ons diens nie, maar vanmiddag 4:30 wil ons u uitnooi om sommer net saam met ons te kom braai. Dis 'n bring en braai, bring jou vleisie, bring vir jou lekker gemaklike stoel, en ons gaan net saam met hulle kuier, en sommer net vanmiddag ook net vir hulle bid, en hulle uitstuur met die seën van die Here, soos wat die vroeë kerk het ook maar gedoen het. So ons gaan lekker saam kuier, daar gaan pap en saus wees, as jy spesiaal dalk 'n slaaitjie wil bring om te deel, is jy baie welkom, maar ons gaan pap en saus verskaf, ons gaan die vure verskaf, en ons gaan ook 'n lekker nagereg verskaf. So dit is 4:30 vanmiddag, hierso by die kerk, ons gaan daar agter by mekaar kom, so asseblief, neem kennis daarvan, en kom deel daarmee saam. Dan ook ons paasproduksie, die ouens is hard besig om te oefen, en John en die span glo ek is reg, wel, daar is 'n paar wat nou, as ek sê hulle is reg, dan dink hulle 'n bietjie oor hierne, ek weet of ek die woorde kan onthou nie, maar
hulle oefen hard en hulle is goed aan die gang. En dit gaan die 7 April wees, daai Vrydagoggend. Ons goeie Vrydagoggend wil ons jou uitnooi om sommer net iemand saam te bring. Ek dink Paasnaweek is altyd die beste geleentheid. Dis die grootste deel van ons storie. Dis 'n storie van Jesus wat gesterf het, maar weer opgestaan het. En so kom ons vier ook hierdie Paasnaweek ook so saam. So dit is 8:30, daai Vrydagoggend het ons een gekombineerde diens met ons paasproduksie dan. En dan die 9de April, daai Sondag, het ons ook nagmaal daai oggend saam opstanding Sondag, maar ons wil jou ook vra asseblief om jou kinders ook te bring op daai Sondag. Ons gaan allemaal so by mekaar kom, gedurende die vakansietyd is daar nie kinderkerk nie, maar ons wil jou vra om asseblief jou kinders te bring, ook spesiaal daai Sondag. Maar ek wil jou ook vra, bring jou kinders sommer in elk geval in die vakansietyd saam met jou kerk toe. Ek weet, dit voel dalk vir jou so 'n bietjie asof jou aandag afgetrek is, maar dit is eintlik baie goed vir jou kinders, om ook te kan sien hoe jy die Here aanbid. Maar daardie 9de spesifiek, bring hulle, ons gaan saam nagmaal vier, saam met ons kinders, en net daai oggend ook so geniet. Ons het ook 'n toewydingsklas wat opkom op die 3de April, so baie belangrik, as jy graag jou kind wil toewy, ons het 'n verpligte toewydingsklas vir ouers wat hulle kinders in die Here wil toewy. Nou dit gaan op die 3de April wees, maak asseblief seker dat jy registreer by die toonbank of kontak die kantoor en registreer asseblief vir daai klas. Dan het ons ook weer 'n klompie goed wat in die nuwe kwartaal gaan begin. Maar ek weet, jy gaan nie al daai goeders nou onthou nie, so asseblief, like ons Facebook page en gaan kyk bietjie daar is ook inligting, kontak die kantoor, vind sommer net informatie uit by ons info toonbank ook. Dan is daar hierdie paar goedjies wat belangrik is. So, voordat ons tieners en ons offerhandes ook opneem, wil ek graag iets met u ook deel waaroor ek baie opgewonde is en waar ek glo, ons is 'n gemeente, dit is goed vir u om ook ingelig te wees oor dit wat die Here besig is om te doen, selfs net wêreldwyd deur ons as gemeente. Een van die goed, en oor die volgende paar weke en in volgende kwartaal gaan ek ook een of twee ander areas noem, waar die Here vir ons 'n geleentheid gegee het om in uit te reik. Maar een van die plekke waar ons kon uitreik en ook finansieel kon bydra, was deur Martin en Petro de Lange. Martin en Petro de Lange is ons sendelinge wat ons ondersteun in Frankryk, en hulle werk al vir baie jare onder die Turks sprekende moslems in Frankryk. En baie jare terug, hulle het eintlik 'n fantastiese storie van dit wat met hulle gebeur het, 'n klompie jare terug in Turkye, hoe hulle uit Turkye uitgesit was op 'n stadium, en hoe hulle in Frankryk hulle bediening voortgesit het. Maar intussen in die laaste jaar kon hulle weer kontak maak met die ouens, en hulle kon actually teruggaan na die lande toe. Inteendeel, vanoggend preek Martin de Lange in Turkye in 'n kerk wat hy 25 jaar terug het hulle daai kerk geplant, en hulle preek en bedien vanoggend in daai kerk. Nou, om vir u te sê, selfs dit is 'n fantastiese wonderwerk. Hulle storie is so dat toe hulle uitgesit is, omtrent 15 na 20 jaar toe terug, is die ouens wat saam met hulle gewerk het in die veld, is letterlik deur moslems doodgemaak. Fisies, ses van hulle wat saam met hulle gewerk het, is doodgemaak in daai tyd, en Martin en Petro was nooit weer gegaan om terug te gaan nie, maar die Here het ook die deure so oopgemaak dat hulle nou kon teruggaan om ook 'n bietjie daar 'n verskil te maak. En ons kon ook deur Martin ook een van die ouens wat hulle na die Here toe gelei het baie jare terug, 'n groot vriend van hom, kon ons finansiële ondersteuning ook gee van ons as gemeente se kant af en van sending se kant af, om ook so dit wat heidaglik in Turkye gebeur met die aardbewings en die goed. Die herstel is 'n lang proses, ons almal weet dit, ons almal sien die nuus, maar die herstelproses is 'n baie lang proses, ook op die einde van die dag, om net weer daai gemeenskappe te lig en net weer hulle gemoed te lig. En ek wil vanoggend vir jou sê, jy is deel van hierdie storie. Hier is 'n kort videoetjie wat ek vir jou wil vra, dis so 4 minute lank, waar Martin sommer net vir 'n oomblik met sy vriend gepraat het, daar in die stad waar hulle heidaglik
net gaan uitreik het en gaan kyk het hoe dit lyk na al die aardbewings. So kyk net vir 'n oomblik sommer net na hierdie video. I'm here with Emin, old friend of mine. He is an accountant, lives in Adana, and since the earthquake, he has been very faithful in serving the community here. Emin Kardesh, yani Allah bize depremden sonra ne yaptığını lütfen. Yani biz deprem bölgesinde aslında Adana da deprem bölgesi ama hani bunun sayısı fazla değil. Ama çoğu binalar girilemez bence. I'm from Adana. There's not a lot of people that died in the earthquake, but a lot of buildings were damaged. Aşağıdan bir 3 bin tane bina girilemedi. Apartman var, Allah kattı. There was around 3,000 buildings that were damaged. Ya o günden beri biz yakın çevre olarak Antakya, Antakya'nın ilçeleri, Samanda, ondan sonra Defne, ondan sonra Altınlı, ondan sonra Kırıkhan, ondan sonra Belen, İskenderun, bu bölgede. Aynı zamanda Adıyaman, Gölbaşı, Adıyaman, Pazarcı, Karamanbaşı, Merkez. Buralara tamamen gıda, sağlık, özellikle hijyen yardım ediyoruz. Yeah, since the earthquake, they were going around to distribute help, food and hygienic packages through this whole region that was impacted by the earthquake. Yani özellikle değerli kardeşlerimle, Yunan kardeşlerimle bir birlikteliği bulmak, yaşamak iyi. Çünkü Rab iyidir. Bir şekilde şifa veriyor, bir şekilde bize bakıyor. Yani iman kardeşler arasında, uzaklar olsalar, Rabbin sayesinde, ulusal kardeşlerle yalnız olmadan hissetmek güzel. We don't want the brothers to feel that they are alone, so this is our effort from outside to support them, to show them we are there, and to show them God's love. Yani depremin ikinci günden beri ortalama iki güne bir bu bölgelere geliyorum. Since the earthquake, I come here to this region where the earthquake impacted everyone at least every second day. Bazen gıda, bazen temizlik, bazen ilaç oluyor çünkü. Yeah, sometimes I bring medicine, sometimes I bring food, sometimes I bring other support. Çünkü dördüncü günde herhalde sen imanın karşısında ki yes, brother told him the fourth day after the earthquake that he can't get the prescription drugs anymore that he used to get and it's not good for his health. And he helped him to get the prescription drugs. Çok aslında zorlarında kaldım çünkü bir anda 25 kişinin TC'si geldi, raporları geldi, almak zor. Ama Rab'de imkansız yok. Now he found the drugs and all the medication, the prescription medication and he could help his brother. Neden? Çünkü imanlı olmayan bir eczane tesadüfen gittim. Parasını almıştım. O dedi ki bana TC'leri ver. Bir araba bulmuş. Yani you went to a friend that has got a pharmacy and he gave the prescriptions to him and this friend, the owner of the pharmacy said, well, you know, I don't want any money and he filled up his car with all the prescriptions drugs that you need and he took it to the friends. O zaman fark ettim ki Rabbi imkansız bir şey. Yeah, and this just shows you that this guy wasn't, he isn't a believer in at all and he was willing to help. Bazen eşim soruyor eve gittiğimde neden konuşmuyorsun diye. Bu bölgeye geldiğim zaman şunu diyorum, gördüğümü görmüyorum. Çünkü gerçekten burada net bir aslında plan. Sometimes he goes home and he can't even speak to his family because the stuff that he sees or that he saw impacts him so much that he can't even share that with his family. Ama tıpkı Babil donduğu gibi bu helaktan sonra Rab o bölgeyi de bereket ediyor, bu bölgeyi de bereket edecek. And he believes that the Lord will bless this region and the Lord bless it. Thank you so much, Emin. Really appreciate you, brother. Be blessed and God bless you. Thank you guys for supporting him in prayer and we should give God bless. Ja, weet jy, op hierdie manier maak ons groot verskil, ook selfs daar. Jy kan sien, hy hou maar ook sy emosies terug, maar het is regtig een groot krisis. En teen jou, daar is een of twee foto's, Chris, jy kan ook sommer net die foto opzet van die specifieke dorpie selfs. En ek denk jy ons besef altyd, selfs die impak nie. En ek weet, ons het ons eie goed hier aan hierdie kant, maar dat daar werkelijk baie slegte goed is, wat aan die kant gebeur.
Dis hoe dit lyk op een van die foto's waar Martin hulle geloop het. En daar's nog ene. Jy kan sommer net die volgende ene ook wys, Chris, as hy opkom. Dis hoe die geboue lyk na 5 weke na aardbewing. Daar's omtrent niks oor nie. Ek weet dalk het die video was die video vir jou klein bietjie onduidelik. Ek vra om verskoning. Ons het dit eers baie laat gisteraand gekry en kon eers vanoggend kyk na die klank. Maar ek wil jou vra om dalk sommer weer op ons Facebookblad die preek na die tyd sommer net daai videoetjie te gaan kyk en te gaan hoor wat hy sê. Maar kortom is daar nie baie mense wat gesterf het daar nie, maar jy kan dink dat dit absoluut hulle huise verwoes en eintlik hulle lewens totaal en al verwoes. En ek dink dit is so wonderlik dat ons as 'n gemeente ook net kan deel wees daarvan. Ek wil jou vra om saam met my te staan. Kry sommer jou tiendes en jou offerandes gereed en vanoggend gaan ek vir jou geen ander skrif selfs lees of so oor jou tiendes en jou offerandes nie, maar ek wil vanoggend jou weer aanmoedig en vir jou sê, dis die saad wat jy saai, wat God se werk so uitbrei, wat hoop gee vir 'n ou aan die ander kant van die wêreld, wat hoop gee vir 'n ou hier af in die straat, wat hoop gee vir besighede, wat hoop gee vir ons regering, wat hoop gee op die plekke waar mense hopeloos is. Dankie dat jy gee en ek wil jou aanmoedig, hou aan, want God se saak, God se hart, God se plan moet altyd voortbly staan. Here Jesus, ek wil vanmôre kom in die wonderlike naam. Dankie dat U hier is. Ek dankie dat ons kan verklaar, Here, ja, ons koning kom eendag, maar dat ons kan weet dat ons God is in ons midde. Dat U hier tussen ons beweeg, dat U hier tussen ons werk, Here. En dat U ons gebruik, dat ons U liggaam kan wees, Here. Selfs vir 'n gebroke kerk, en daar waar Martin en Petro vanoggend bedien, in 'n kerk wat sê, weet jy, ons mure het plat geval, en alles lyk net vir ons, asof het net nie uitwerk nie, maar dat ons deel kan wees van 'n hoop story, hier in 'n klein dorpie in KwaZulu-Natal in Newcastle, Here. Dank ek jy vanmôre. Ek dank jy, Here, vir die werk wat jy in ons doen. Ek dank jy, Here, vir die werk wat jy deur ons doen, Here. Dank jy vir elke een, Here, wat vanmôre hier staan, Here. Dank jy vir elke een wat saai. Dank jy vir elke een wat deelneem aan die saak. En ek weet, Here, dat jy ook omgee in elke behoefte wat ons ook het vanmôre, Here. En daarom bid ek ook vanmôre vir die, wat ook vanmôre hier so staan en sê, maar my lewe lyk selfs soos daardie mure wat omgeval het. Dan bid ek, Here, dat U ook daar sal voorsien na die rykdom van U heerlikheid. Word verheerlik, Here, wanneer ons vanmôre ons offers bring. Ons offers in ons finansies, ons offers in ons harte, ons offers in ons aanbidding aan U, Here. Word verheerlik en ons almal sê amen. Nou amen. Ek gaan oorgie aan Marina en terwyl hulle so begin Marina, wanneer jylle reg is, dan is jy welkom om die tiendes en die offerandes sommer net hier na die mandjies hier voor te bring. Dankie Marina. Thank you.
my verlede is in die verlede. Die prys is betaal. Hy het opgestaan. Gekroon met die liefde. Ek kind in die huis van my vader, die hart openbaar, een liefdesverhaal, oh. Ek staan hande omhoog in elke stormse hoog. I'm
graag met julle skrif deel en die skrif is so 'n bekende skrif wat ons almal ken en ons almal sê so vinnig die skrif op. Maar die Here het my net herinner aan Jeremia 29 hierdie week en ek wil dit vir julle lees. Dit sê, want ek weet watter gedagtes ek aangaande julle koester, spreek die Here. Gedagtes van vrede en nie van onheil nie. Om vir julle 'n hoopvolle toekoms te gee. Ons almal ken dit, maar dan die volgende vers sê, dan sal julle my aanroep en heen gaan en tot my bid. En ek sal na julle luister. En julle sal my soek en my vind as julle na my vra met jou hele hart. So ek wil jou uitnooi, moenie laat hierdie kans vanoggend verby jou gaan nie. God se beloftes oor jou. Staan net vir 'n oomblik en as jy die vrymoedigheid het, kom ons steek net ons hande in die lig en die woord sê ook, herinner my aan my beloftes. En as God al ooit vir jou of vir jou gesin of vir jou familie of vir jou besigheid of vir jou kinders 'n belofte gegee het, kom ons herinner God vanoggend aan daardie belofte. Dankie Abba Vader. Jesus, dat die woord nie leeg terugkeer nie, Here. Dankie, Here Jesus, dat ons in hierdie oomblik met ons hele harte, met ons hele siel en met ons hele wese kan soek en kan aanroep, Here. En dankie dat die woord sê, ek sal jou verhoor. Dit beteken nie noodwendig, God gaan jou uit daardie omstandighede onmiddellik haal nie. Soms doen hy ruk ons partykeer uit. Maar kom ons fokus net op die hoop wat ons het in 'n lewende God. 'N God wat so lief is vir ons.
Kyk, die Here praat vanoggend met jou. Is niks wat ons kan beplan. So goed sal wees soos wanneer God in een oomblik met jou praat nie. En jy weet as die Here vanoggend met jou gepraat, selfs net deur daai woord wat hom Christus gebring het. Dat die Here dit vanoggend vir jou wil kom sê. In die middel van jou storm, ek is by jou. Ek wil jou vra, as jy dalk vanoggend daar staan en jy sê, "Sjoe, weet jy, my storm het net vir my te veel geraak." En hierdie woord is vir jou. Ons sal graag vir jou net wil bedien vir 'n oomblik. Ek wil jou vra, as jy vanoggend net graag wil hê ons moet net saam met jou bid. Jy net vir 'n oomblik sommer net hier voor sal kom staan. Jy weet wat jou behoefte is. Jy weet wat jou behoefte is. Kom staan sommer net hier voor. Kom staan sommer net hier voor. Jy weet, die Here praat met jou. Die Here praat met jou. Partykeer is dit daai aksie wat jy moet vat om te sê, Here, hier is ek. Hier is ek, hier is ek. Ek het vir 'n oomblik 'n woord, ook sommer net vir iemand, hier is iemand wat, ek beleef net, hier is iemand wat voetprobleme het. Jy sukkel daarmee, ja. Heel moontlike dame, maar jy sukkel met voetprobleme. Die Here wil jou vanoggend sommer net kom aanraak. Jy nie net hier voor kom staan nie. Dankie Here. Dankie Here. Dankie Here. Ons staan sommer net hier voor. Daar sê hy. Ons vra Cedric, Lorraine, Christy en Letitia. Julle nie net ook kom help bedien hier son nie. Van die ouens, Johan, julle. Johan. Ons gaan vanmôre die Here vertrou. Spesifiek voel ek vanmôre dat die Here mense wil kom aanraak. En as jy, daar waar jy staan, wil jy nie net vir 'n oomblik nog steeds besig wees met die Here nie, en maar hy nou gaan ons nog lei vir 'n oomblik in 'n lied of so, en as jy voel jou bene raak te lam, dan is dit okay as jy voel jy wil sit. Ek wil vir jou sê, die belangrikste ding is, hou jou aandag by Jesus, want het gaan oor hom, het gaan oor hom, het gaan oor hom vanmôre, het gaan oor hom. Kom ons aanbid net nog vir so 'n oomblik.
Ek staan in verwonder. U het my naam uitgesonde vir die res van my dag. Sal ek dit verklaar. Sal my storm bedaar. Oh. Ek staan aan de omhoog en elke storm se hoog. U is by my. Ek weet die koning is hier. Ek is loof die koning Jesus, word verheerlik selfs net in die oomblikke deur die woord, en ek dank jy daarvoor in Jesus naam, amen, amen, amen. Jy is welkom om die sitplek te neem, so vir die oomblik. Ek het vir jou vandag baie goeie nuus, en ek wil regtig vir oggend met jou kom deel, nog steeds,
Dit wat ek in die laaste paar weke, of wat ek gesê het, wat ek in die volgende 3 weke gaan deel, gaan ek met jou deel, maar ek het vanoggend vir jou baie goeie nuus en ek het vir jou baie slegte nuus. Die baie goeie nuus, miskien moet ek daarby begin, die baie goeie nuus is eintlik selfs dit wat Marina vanoggend gelees het, Jeremia 29 vers 11, waar die Here vir ons sê, dat ek weet die planne wat ek aangaande julle het. En ek wil dit vir jou sê, maak nie saak waar jy nou is in jou lewe nie. Ek, die goeie nuus is dit, dit gaan nog beter wees. Tot in ewigheid gaan jy net nog 'n beter bestaan hê. In die ewigheid, selfs al is dit enig in die hemel, dit gaan net nog beter wees, want dis die planne wat God vir my en vir jou het. En jy mag sê, Gerry, maar jy is nou besig met 'n bietjie prosperity hierso en wat. Nee, jy is nog nie by die volle potensiaal van dit wat God oor jou kan droom nie. Die Bybel sê, dit wat jy nog nie eers gesien het nie, wat jou oor nog nie eers gehoor het nie, wat nog nie eers in jou hart opgekom het nie, is wat God vir ons voorberei het. Jy kan nie eers so groot droom nie, soos wat God se plan vir jou lewe is nie. En dit is die fantastiese, wonderlike nuus. Die slegte nuus, kan ek met jou die slegte nuus deel? Is jy reg vir die slegte nuus? Die slegte nuus is, God weet hoe groot dit is, maar die slegte nuus is, die duiwel weet ook dat daar meer aan jou is as dit wat jy dink. Die duiwel weet dit ook. Die vyand is ook daarop uit, en die Bybel sê dit vir my en jou, hy het gekom om te steel, te slag en te verwoes. En net soos wat God weet dat daar is baie meer aan jou, so weet die vyand ook dat daar baie meer aan jou is as waar jy heidiglik is in jou lewe. En daarom sal hy alles in sy vermoë doen om jou te beïnvloed en jou te kry sodat jy nie besef eers of ooit uitkom by die potensiaal wat daar binne in jou is, wat daar opgesluit is in jou, God se skepping nie. Vanoggend gelees, vir jy gelees, as David se psalm in psalm 8, waar hy sê, wat is die mens dat hy ons dink? Ons is in sy beeld geskep. En daar is 'n ewigheid wat vir ons voorlê, 'n wonderlike toekoms, 'n hoopvolle toekoms, sê Jeremia 29. En dis waaraan ek en jy moet vashou, maar jy moet weet dat daar is 'n groot oorlog aan die gang en die vyand se groot oorlogsveld is hier in jou gedagtes. En hy probeer my en jou hier oorweldig. Hy probeer ons oorweldig en dis waar hy hierdie saadjies kom plant en hierdie goed kom plant en jou kry om te twyfel in die grootheid wat God vir jou lewe het. Ek het laasweek gesê dat, ons het laasweek gepraat oor geloof, vandag gaan ons praat oor hoop en liefde. Want 1 Korintiërs 13 vers 13 sê, al wat altyd sal bly is geloof, hoop en liefde, hierdie drie. Daarom kan jy weet, maak saak waardeur jy gaan, hierdie drie goed gaan altyd bly, en die stuk hoop wat binne in my en jou is, moet ook so bly. Nou geloof en hoop is eintlik baie naby aan mekaar, inteendeel, ek het laatste week ook hierdie versie gelees, in Hebreërs 11, dan kom verduidelik hy wat geloof is, en dan sê hy in Hebreërs 11 vers 1, sê hy, wat is geloof dan? Dit is 'n vaste versekering dat die dinge waarna ons uitsien, inderdaad sal gebeur. Dit is die bewys dat God die dinge wat ons nog nie kan sien nie, waar sal maak. Juis op grond van hierdie geloof, word daar so positief oor die mense van vroeër getuig. Omdat ons glo, verstaan ons dat God, deur net 'n woord te spreek, die ganse heelal geskep het. Dit wat ons nou kan sien, en dis nie uit sigbare dinge ontstaan nie. Die Engels sê dit dan so, hy sê, now faith is the confidence in what we hope for. Geloof is die vrymoedigheid, is daai wete in dit waarop ons hoop. En daarom is hoop en geloof loop so hand aan hand, om regtig die geloof te hê. Maar nou is die vraag, goed Gerry, as daar 'n wonderlike toekoms is, en as daar iets meer is aan my lewe, waarin moet ek my hoop stel? Want jy sien, hier is die trikkie ding.
die tricky ding is, ons moet weet waarin moet ons hoop stel vir hierdie wonderlike toekoms. En wanneer ek sê, waarin jy jou hoop moet stel, beteken dit nie dat jy nou moet sê, ach, al die ander goeders, jy weet, ek wil het nie hê nie, en so aan. Nee, die Bybel sê vir my en jou, en Paulus kom en skryf, en hy skryf in 1 Timoteus, en ek weet, hier is dalk nou, een paar verse wat ek met jou gaan deur hardloop vir 'n oomblik, maar ek wil hê jy met hierdie prentjie kan kry, en dat jy vandag sommer net jou gedagtegang kan challenge, en dat jy sommer net weer van vooraf kan weet, dat Godse plan vir jou so groot is. 1 Timoteus, kom Paulus en hy skryf in die brief van Timoteus, 1 Timoteus 6 vers 17, hy sê, beveel die rykes in die teenwoordige wêreld, om nie hoogmoedig te wees nie. Nou, ek wil eerstens iets sê hieroor, die oomblik as ons lees, ek weet nie of het met jou so is, maar met my is het definitief so, die oomblik as ons lees, beveel die rykes, dan sê ek, prys die Here, want het voel jy vir my of ek ryk is. Die Here praat met iemand helemaal anders. Maar ek wil jou herinner, dat jy actually, onder die top 2% in die wêreld is, in terme van inkomste. Okay, en dat ons eindelijk, dat al meer as 60, amper 70% van die wêreldse populatie is, wat teen minder as 20 rand a dag oorleef. So daarom sê elkeen van ons eindelijk maar hierin, maar Jesus sê hy, beveel die wat ryk is in die teenwoordige wêreld, om nie hoogmoedig te wees nie, en ook nie hulle hoop te stel, op die onsekerheid van die rykdom nie, maar op die lewende God, wat ons alles ryklik verleen om te geniet. Sien, hier kom Paulus en hy sê vir Timoteus, waarin moet jy jou hoop stel? Jou hoop, jou vertroue is net in een. En dit is in God. Dit is in jou hemelse Vader. Dit is dat sy hart vir jou is. Dit is dat, soos wat Jesus gekom het, en hy eintlik die Vader hart vir my en jou kom wys het, en kom openbaar het, ons hoop is in daar die God. Ons absolute vertroue is 100% in hom. Ek wil selfs vir jou sê, ek denk, en ek gaan in die volgende kwartaal, gaan ek 'n paar weke praat oor die hemel, en wat daar gebeur, maar ek denk, een van die goed wat ons selfs doen, in ons tyd, ons plaas selfs ons hoop, verkeerdelik, nie net op die rykdom van die wêreld, maar ons plaas ons self hoop, ons plaas ons hoop in die hemel eendag. Jou hoop moet nie eers in die hemel wees nie. Jou hoop moet nie daan wees nie. Jou hoop moet in God wees. Jou hoop moet wees dat hy wat God is, dat hy die beste vir jou in store het, en dat sy hart as 'n vader vir my en jou is, om te gee dit wat ons nodig het in die oomblik, en dat hy vir ons gaan sorg, en dat hy na ons gaan kyk, net soos wat 'n pa na sy kinders kyk. Dis Jesus self wat het gesê het, hy het gesê, watter pa, wat 'n aardse pa, gaan as sy kind vir hom vra vir 'n vis, vir hom 'n slang gee, of as sy kind vir hom vir 'n brood vra vir hom 'n klip gee. Nee, as 'n aardse pa het nie eers doen nie, hoeveel te meer ons hemelse pa, en jou vertroue raak absoluut, jou hoop raak absoluut, in wie hy is. Dit gaan oor wie hy is, en hier kom Paulus spesifiek, en hy sê vir Timoteus, onthou, sê dit vir die mense, en ek wil het vanoggend vir jou kom sê, dat jou hoop moet glad nie wees, selfs in 'n rooskleurige toekoms, jou hoop is net in God, hy bou daai rooskleurige toekoms, hy is die een, wat op die ander van die dag, sy beloftes waar maak, want jy sien, daar is hierdie dun lyn daartussen, is dat, hoekom ek glo in 'n hoopvolle toekoms, is nie sommer net nie. Ek glo in 'n hoopvolle toekoms, omdat dit my hemelse pa is, wat sê, ek weet die planne wat ek vir jou het. Dis hoekom ek glo in 'n hoopvolle toekoms. As hy dit nie gesê het nie, sou ek dit nie geglo het nie. Dan sou ek nie my hoop daarin gesit het nie. My hoop is absoluut in hom, en in alles wat hy sê, en die vervulling van dit wat hy sê. En so, denk ek, is dit vir ons allemaal, eindelijk, in hierdie tydperk, meer as ooit nodig, om net weer ons hoop ten volle in God te sit. Ons hoop,
Ons hoop ten volle in hom te sit. Dis die, hy weet. Hy weet. Ons vertrou hom, ons vra hom, ons praat met hom, ons deel met hom. En hy is die een wat vir ons alles gee. Dis interessant dat hierdie versie in Timoteus sê dit ook so. Want hy is die een wat vir ons alles verleen vir ons om te geniet. En jy sien, een van die foute wat ons ook kan maak, is ons kan sê, oké, okay, ons vertrou is in die Here en ons kry nou partykeer swaar en ons geniet nie regtig iets nie, dan wil ek vir jou sê, die oomblik as jy dit nie meer geniet nie, God wil vir jou kom gee. God se hart is vir jou op hierdie stadium. Selfs nou. En ek weet, ons allemaal is in verskillende fases, in verskillende tye in ons levens, maar as my en jou vertroue is in hom, dan maak het eindelijk die saak, die rest van die goed maak die saakie. Want ek geniet elke oomblik saam met hom. Hy is my alles. Hy weet wat ek nodig het. Hy gaan gee op die regte tyd. En sy hart is, dat wanneer ek hom vra, dat ek hom voorsien, dit wat ek nodig het. Ongelukkig in die wêreld waarin ons leef, verheidiglik, selfs in kerke, het ons nie meer daai atmosfeer van geloof nie. Ons twyfel baie keer. Iemand het baie jare terug een boek geskryf met die naam van die Christen Atheïs. Die Christen Atheïs is dat ons sê ons is Christene, maar in groot mate is ons atheïste. En ons twyfel of God regtig vir ons wil gee. Ons twyfel absoluut daarin, maar ek sal bietjie later ietsie daaroor sê. Maar die vraag is, hoe spreek ons dit aan? En Jesus kom, en Jesus vertel een verhaal, en hierdie verhaal help my en jou, en ek gaan nou ietsie sê oor hierdie verhaal, maar ek wil hom net vir jou lees. Dis een verhaal wat afspeel, en teendeel, ek gaan nie vir jou die verhaal lees nie, want jy ken of jy het heel moontlik al gehoor van hierdie verhaal, maar ek gaan vir jou lees toe Jesus hierdie verhaal uitlee, was dit baie, baie interessant. Want ons weet nou, Godse beloftes is waar. Ons weet nou dat God wil sy hart met ons deel, en hy wil vir ons kom gee. Maar dan vertel Jesus een verhaal van een saaier wat uitgaan om te saai. En hy saai op verskillende stukke grond. Saai op die pad, hy saai daar waar die voels het, sommer die vrug kom op, pik. Hy saai daar op stukkies grond wat baie, baie vlak is. Daar is nie baie groei geleentheid vir hulle nie. Dan saai hy tussen ander dorings en dissels, en dan saai op goeie grond. Maar die saaier het eintlik net uitgestap, en hy het net begin saai. En dit het op hierdie verskillende areas geval. En dan sê Jesus, dat op hierdie goeie grond selfs, het het 160 en 30-voudig opgekom. Maar wanneer Jesus hierdie verhaal dan verduidelik, dan probeer hy vir die mense verduidelik, kom ek sê vir julle, waaroor gaan hierdie gelykenis? En hy sê die volgende, Matteus 13 vers 18 en 19, of vanaf vers 18, sê dit so, hy sê, luister julle dan nou mooi na die gelykenis van die saaier. As iemand die woord van die koninkryk hoor en het nie verstaan nie, kom die bose en roof wat in sy hart gesaai is. Dit is hy wie langs die pad gesaai is. Nou hier wil ek al reeds vir jou sê, die eerste groep was dan die wat langs die pad gesaai was. En jy gaan sien, die saad wat gesaai word, is die woord van God, is die beloftes van God. En hy sê, as iemand die woord hoor, maar hulle verstaan dit nie. Tweede groep, sê hy, en by wie op die rotsagtige plekke gesaai is, dit is hy wat die woord hoor, en dit dadelijk met blydskap aanneem, maar hy het geen wortel in homself nie. Hy is net vir tyd, en as daar verdrukking en vervolging kom, terwille van die woord, struikel hy dadelijk. Die volgende groep sê, en by wie in die dorings gesaai is, dit is hy wat die woord hoor, maar die sorg van hierdie wêreld en die verleiding van die rykdom verstrik die woord, en hy word onvrugbaar. Vers 23 sê, en by wie op die goeie grond gesaai is, dit is hy wat die woord hoor en het verstaan, wat dan ook vrug dra en oplewer. En die een
en oplever. Die een 100-voudig, die ander een 60-voudig en die ander een 30-voudig. Nou, ek wil net 'n paar opmerkings maak juist oor hierdie gedeelte, sodat jy mooi net kan sien. Die eerste ding wat ek dink wat net as 'n opmerking vir jou om te weet, is dat die saad is die woord van God. Dis die belofte van God. Dis wat God sê oor ons lewens. Vanoggend, selfs terwyl ons besig was in aanbidding en ons daai woord van die Here af gekry het, selfs in die gehoor, dis die woord van God. Nou ons weet dat die woord van God sal altyd bly staan. Dit sal uitgaan en dit het daardie krag. Van die begin af het God geskep met sy woord. Maar ek wil hê dat jy moet iets sien wat Jesus vir my en jou sê. So kragtig soos wat die woord is. So kragtig soos wat die woord is. Bepaal die stuk grond waarop dit gesaai word of selfs God se woord gaan kan opkom. Sien partykeer en aanvaar ons dit as vanselfsprekend. Maar eintlik het daai grond wat ons hart is, wat ons gedagte wêreld is, waar ons hierdie saad moet inneem en laat dit ontkiem, die stuk grond bepaal of God se woord werklik gaan opkom. En dis eintlik ek wil amper sê 'n vreesaanjaende gedagte partykeer vir ons, want ons sal baie keer sê, "Wel, as hierdie woord van die Here af is, dan gaan die vrug dit op die einde van die dag wys, maar wanneer Jesus hier praat, dan wys hy vir jou eintlik dat die vrug nie noodwendig eers daar gaan wees nie." En dit het niks met die saad te doen nie. Dit het alles te doen met die een wat die saad ontvang het hier. En daarom selfs vanoggend kan die Here so direk met jou praat, so in lyn met jou hart praat en met jou menswees praat, maar jou hart, die kondisie van dit wat hier aangaan in jou hart en in jou denke, gaan bepaal of hierdie saad gaan opkom of nie. Jy is 'n groot filter van die beloftes van God. En jy kan oor en oor en oor hoor dat Jeremia 29 vers 11 sê, daar's 'n hoopvolle toekoms, maar as dit nie deur jou filter kan gaan nie, dan gaan jy altyd voel dat daar geen hoop vir jou is nie. Dat God jou alleen los, jy gaan altyd voel asof jy alleen is. Maak nie saak hoeveel keer die Here na jou toe kom en die goeie saad kom saai nie. En daarom moet jy weet dat die woord van God het absoluut die potensiaal. Ons weet, Hebreërs skrywer het gesê, hy sê dat die wêreld is gemaak, alles wat jy sien in die skepping is gemaak deur die woord van God. Die skepping het gereageer. Die vraag is, gaan ek en jy reageer op die woord van God? As die Here vanoggend vir jou sê, hierdie storm, ek is by jou in die storm, dan wil ek vanoggend vir jou sê, jy moet weet dat God by jou is in die storm, en dat hy vir jou deur daai storm gaan dra. Jy moet dit weet, jy moet dit weet, jy moet dit weet. Maar partykeer, dan vergeet ons daarvan. Partykeer, ek wil dit so ver gaan. Iemand het dit eintlik eendag vir my ook gesê. Vir my gesê, Gerry, daai woord wat die Here vir jou gegee het, hoekom twyfel jy partykeer daarin? En toe challenge hierdie ou my en hy sê vir my, Gerry, glo jy regtig? Miskien is dit tyd dat jy bietjie ernstig opneem wat God vir jou sê. Want dit hou vir jou net 'n halfuur of 2 weke tot die eerste teenstand kom en dan stop dit. Dit hou net vir 'n tydjie. En ons sien dit met die saaier in verskillende plekke, sien ons dit. En is so belangrik dat ek en jy moet weet dat hierdie saad kan opkom en moet opkom. En Jesus sê dit het absoluut die potensiaal vir 160, 30-voudig, soveel keer dat sy beloftes in jou lewe kan waar word en dat jy kan ten volle groei tot wie God jou wil hê in alle areas van jou lewe. Maar jy ontvang daai woord. Wel, saam met die feit dat dit die saad is, wil ek eintlik vir jou net vinnig
so drie dinge sê, want ek weet, dit is partykeer vir ons moeilik, maar die eerste ding wat ek vir jou wil sê van hierdie saad, en wat jy moet weet van hierdie story is dit, ons hoop op die onsigbare. Ons hoop op die onsigbare. Jesus vertel en hy sê, hierdie saad het gekom en hy het gesaai, en wat gebeur met saad? Dit val in die grond, en wanneer saad in die grond geval het, dan kan jy dit nie meer sien nie. En hierdie is 'n baie belangrike ding vir my en vir jou, om te kan weet, is ons hoop op die onsigbare. En hoekom is dit belangrik? Wel Hebreërs, wat ons net al gelees het, het vir my en jou gesê, wat is geloof dan? Is 'n vaste versekering dat die dinge waarna ons uitsien, inderdaad sal gebeur. Dan sê hy bietjie later, hy sê, omdat ons glo, verstaan ons, dat God, deur net 'n woord te spreek, die ganse heelal geskep het, dit wat ons nou kan sien, het dus nie uit die sigbare dinge ontstaan nie. Dit het nie uit die sigbare dinge ontstaan nie. Hoekom is dit belangrik? Hier is hoekom dit belangrik is. Ek wil gou by julle hoor, help my gou vinnig in 'n Afrikaanse les. En dis nie, ek onderskat glad nie, jou intellek nie, so asseblief moenie dit dink nie. Wat is die teenoorgestelde van sigbaar? Is onsigbaar. Sê gou 'n bietjie vir die ou daar langs jou, onsigbaar. Party van julle het nou op 'n onsigbare manier vir die ou langs aan jou gesê, onsigbaar. Maar jy sien, hier is ons die ding van die woord van God, hy sê, dat dit wat sigbaar is, het God uit die onsigbare uit geskep. Nou die probleem met ons, wanneer ons dink aan geloof, en wanneer ons dink aan hoop en vertroue in God se woord, is dit, ons pak dit aan, of ons dink so daaroor, ons dink die teenoorgestelde van sigbaar is niks. Maar die teenoorgestelde van sigbaar is nie niks nie. Dis nie, daar is niks nie. Jy kan dit net nie sien nie. Sien, selfs toe God die wêreld gemaak het, ons sê uit niks uit gemaak, maar eintlik God het 'n droom gehad alreeds. Hy het geweet wat hy wil maak. Die prent was alreeds daar. Dit was net onsigbaar. En baie keer reageer ons in ons geloofslewens nie asof die onsigbare dinge moet sigbaar raak, dat die beloftes wat God is eintlik alreeds daar, maar dit het nog net die sigbaarheid gekry nie. Ons reageer asof daar niks is nie. En die probleem is, Jesus vergelyk het met saad, want saad is precies dit, dis in die grond, dit lyk asof daar niks is nie, maar dit is daar nie. Probleem wat ek en jy het, is as ons dink daar is niks in die grond, die sal ons nooit water op die grond gooi nie, sal ons nooit die moeite insit, om seker te maak dat daai saad, daai belofte, ten volle kan groei nie. Ons sal nie die effort insit nie, ons sal niks daaraan doen nie, want Here, U het gesê, maar ek sien niks nie. En ek en jy moet weet, dat die teenoorgestelde van sigbaar is onsigbaar, is nie niks nie. En hierdie verhaal kom sê vir my en jy dit so, geloof is die hoop, en die hoop, die dinge waarna ons uitsien, is dinge wat nog nie gesien kan word nie. Daarom is dit weer eens nie goed wat ek droom net op my eie nie, maar is elke belofte wat God gegee het, want elke belofte wat God gegee het, is onsigbaar, maar wat sigbaar gemaak kan word. En dit is wat God kom doen. Hier is daai skrifgedeelte wat het so mooi gesê het, Jeremia 29 vers 11, wat Marijne aangehaal het, God het hier die hoopvolle toekoms vir my en vir jou. En ek en jy moet weet, dat het is die onsigbare, kan sigbaar word. Excuus. Die tweede ding, wat ek vir jou wil sê, wanneer kom by hier, is dat jou ore is die deur. En dit is baie belangrik, jou ore, jou sintuie, is die deur na wat hierdie hart of hierdie grond van jou voorberei, sodat jy die goeie grond kan wees, sodat jy die saad mooi kan ontvang. Sien,
Romeine kom, die Bybel, en hy sê dit vir my en jou so, in Romeine 10, kom sê die Bybel vir my en jou so, 10 vers 17, die geloof is dus uit die gehoor, en die gehoor is deur die woord van God. Sê dit gou-gou saam met my, kom ons lees hom gou-gou saam. Die geloof is dus uit die gehoor, en die gehoor is deur die woord van God. Kom ons lees hom gou nog een keer. Waardeur is die geloof? Deur die gehoor. En hierdie is 'n baie belangrike ding vir my en jou om te weet. Want die geloof is nie deur die woord van God nie. Weet jy of jy dit raak sien nie? Maar jou brein maak onmiddellik daai connection. Maar die geloof is deur die gehoor. En dan sê hy, en dit is deur die woord van God. Wat hy eintlik vir my en jou kom sê is, dit wat jy gaan glo, dit waaraan jy gaan vashou, is dit wat jy hoor. Die grondgebied wat voorberei word, het te maak met wat hoor jy, wat luister jy, waarna leen jy jou ore uit. Want waarna jy luister, bepaal jou geloof. En wat Romeine 10, 17 vir my en jou wil kom sê, is hy sê, dat as jy hierdie hoopvolle toekoms wil hê, as jy in Christus wil wees, en as jy hierdie pad saam met God wil stap en wil weet, dat jou hemelse Vader een groot plan met jou leven het, en dat hy dit in vervulling wil bring, en as jy wil sien dat daai beloftes waar raak, dan moet jy jou gehoor instel op een ding, en dit is op die woord van God. Die derde area waarop hy gesaai het, was spesifiek tussen die onkruid. Was spesifiek daar waar dit verstringel geraak het. Jy sien, dit kom mooi op. En baie keer dan kom het mooi op in ons lewens en ons sê, sjoe, die saad kom baie mooi op en ons hou vas aan hierdie beloftes en ons sê, Here, jy het wonderlike beloftes, maar jy vergeet dat die woord van God se saad, dis die ding van hierdie onkruid, né? Die woord van God se saad is nie die enigste saad wat in daai grond geplant was nie. Daar was ander saad ook geplant. Die ander saad het onkruid opgebring. En het is daai ander saad wat partykeer my en jou onderkry. Dus wat hy hierso sê is, hy sê, daai saad verstrengel baie keer die vrug wat moet opkom in jou lewe deur God se woord. Dit verstrengel die beloftes wat God vir jou en vir my het, verstrengel dit. En daarom is het so, dat vir ons allemaal, is dit baie keer ons probleem. Daar is soveel ander bewyse, daar is soveel ander idees daar buiten, daar is soveel ander sieninge en maniertjies en goed, so, en jy grond jou geloof baie keer op 'n klomp ander goed. Ek verstaan, is een van die dalk meer sensitiewe gesprekke baie keer vir mense, maar is selfs die gesprek oor genesing. As ek die Bybel lees en ek sien Jesus' bediening, dan sien ek dat Jesus het allemaal genees, met wie hy in aanraking gekom het. Daar was nie een persoon met wie hy te doen gehad het met genesing, wat hy nie genees het nie. En ek weet, dat dit al in my lewe gebeur, dat dit ook al in jou lewe gebeur, dat jy bid vir mense en hulle raak nie gesond nie. Van hulle het al gesterf. Van hulle sukkel nog met hulle kwale. Maar ek wil vir jou een ding sê, is ek dink, die een gevaar waarmee ons, dan, ek wil amper sê face in daai oomblik, is dat ek en jy begin nou bid, op grond van daai ervaring wat ons gehad het, of daai storie wat ons gehoor het van iemand met wie dit nie gebeur het nie, in plaas daarvan om te sê, maar wat sien ek, sê God se woord? En God se woord bly steeds staan. Wie God is, bly steeds staan. En dis maar een van die areas, maar ek dink ons leen partykeer ons ore so uit vir 'n klomp ander goed,
En ons baseer ons geestelike lewe, ons baseer ons groei saam met die Here, ons baseer baie hiervan, baseer ons op ons eie persoonlike klein ervaring, en ek noem het klein met alle respect, ek weet is groot in jou lewe, maar as jy kyk in die geskiedenis van die mensdom, en hoe God soveel keer deurgekom het, van die nasie Israel, hoe God soveel keer deurgekom het, vir sy mense, God soveel keer homself bewys as 'n getroue God, wat in alle areas kom voorsien, en nog steeds wil ons op grond van ons klein bietjie, kom in hierdie prent kom bou. Maar die Bybel sê, het gebeur in jou gehoor, en het is belangrik, dat ek en jy ons gehoor reg instel. Want dis die wonderlike ding, ek het nou gesê, dis die onsigbare, okay, iets wat jy nog nie kan sien nie, wat moet sigbaar raak. Maar die wonderlike ding is, die manier hoe jy iets wat jy nie kan sien nie, wel kan beleef, is deur jou gehoor. Byvoorbeeld, as iemand nou al reeds koffie drink daar binne, gaan ons hom heel moontlik hoor. Ons gaan hom nie sien nie, is onsigbaar. Ons gaan het hoor. Daar is iets in die gehoor. Iets om regtig jou oor in te stel, om te sê, Here, wat is dit wat u wil hê? Die derde ding wat ek sommer net in hierdie story vir jou wil kom sê, want dit is so oop uitnodiging van die hart van God, is ek wil vir jou sê, vra God. Vra vir God. Vra hom. Dit is so wonderlik, Jesus se prent van hoe hulle saai. Jesus sê die saaier het uitgegaan, en hy het gesaai. Hy het gegooi. Nou, ek weet, hier is 'n klompie boere dalk ook in die kerk hierso. Nou, ek wil vir al die boere ouens vra, is dit hoe 'n boer saai? Jy saai nie so nie. Jy stap nie net uit en jy sê, ja, gooi het daar. Gooi het daar. Gooi het oralste nie. Dis nie hoe 'n boer saai nie. Jy is nogal baie strategies. En ja, jy gooi die saad in die grond, maar jy is baie strategies en waar jy dit gooi en so. Maar Jesus kom en hy vertel vir my en jou iets van die hart van die Vader, 'n oorvloedige hart van die Vader wat saai, hy gooi oral. Maak nie saak of jou grond nog hard is nie. Maak nie saak of jy jou rug gedraai het nie. Maak nie saak wat nie. Hy gooi oral en hy sê dis vir jou en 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 dis vir ons almal. En jy tel iets op van die hart van God wat sê die uitnodigings vir jou. Vra my net, soek net by my, vra my net. Een van die verse in die Bybel wat ek raak gelees het, in Jakobus, die halfbroer van Jesus, sê dit so, hy sê, maar as 'n mens bid, moet jy die vertroue hê dat God sal antwoord, want iemand wat twyfel, is soos 'n brander in die see, wat deur die wind aangejaag en heen en weer gedryf word. So iemand kan mos nie dink dat hy iets van die Here sal ontvang nie. Hy is iemand wat nie tot 'n besluit kan kom nie en op so iemand kan jy nie pijl trek nie. So as jy bid, moet jy vertrou dat die Vader se hart is vir jou. Moet jy vertrou dat hy jou kom antwoord, dat hy vir jou kom gee. Dit wat jou behoefte is, dit wat jy nodig het. En dit gaan ook nie altyd onmiddellik wees hier, en dit gaan ook, daar is al daai goeders wat ons vir mekaar kan sê. Maar ek dink toch dat ons sê te veel vir mekaar, jong, miskien moet ek net vir jou sê, dit gaan ook nie onmiddellik gebeur en dit gaan nou nie so gebeur en so aan nie. Ek wil vandag vir jou sê, God se hart is oop, vra hom. Vra hom, laat hy vir jou gee. Een van daai verhale in die Bybel, wat my nogal opgeval het, en ek het iewerster ook gehoor, dat iemand weer daaroor preek, en toe denk ek, sjoe, dis eintlik so waar. Maar as die verhaal van waar Jesus op die water geloop het, dan kry ons 'n tweede karakter wat op die water loop. En dis die laaste ding wat ek met jou wil deel, som net volgend. Dan kry jy 'n tweede karakter wat op die water loop, en wie het op die water geloop? Petrus. En ons kry baie keer hoop uit die story van Petrus wat op die water geloop het. Nou,
Want Petrus het op die storm geloop. Petrus het die vermoë gehad om op die storm te loop, maar hier is die interessante ding van die story van Jesus wat op water loop en Petrus wat loop op water. Het jy al mooi daaraan gedink dat vir Petrus om op die water te loop was nie Jesus se idee nie. Dit was Petrus se idee. Was nie Jesus se idee nie. Jesus het nie gesê, ja, dit is ek. Petrus, kom loop op die water nie. Die eerste beweging vir Petrus om op die water te geloop het nie van Jesus afgekom nie. Het van Petrus afgekom. Die ander ouens het nie op die water geloop nie, want Jesus het hulle nie geroep nie. Kom loop op die water nie. Jesus het net geantwoord op een gebed wat Petrus gebid het. Want Petrus het 'n vertroue gehad dat wel as dit hy is, as dit die een is wat gesê het, volg my. As dit die een is wat gesê het, ek gaan jou visser van mense maak, as dit die een is wat ons al soveel keer kon vertrou en wat daar is vir ons, as dit hy is, dan wil ek hom iets vra. Ek wil hom iets vra. Ek wil hom vra. Laat my water loop. En Jesus sê, kom Petrus, kom loop op die water. En ek dink baie keer in ons gebedslewens, en ek weet, ek doen dit ook baie keer, dan probeer ons eers uitfigure, is dit iets wat die Here moet doen, of is dit nodig, is dit nie nodig nie, en op die einde van die dag, vra jy om net niks. Jy vra om net niks. Maar die ou wat op die water geloop het, is die ou wat gevra het. En ek wil jou aanmoedig vanmôre, die jou familie. Mag ons regte geloofsgemeenskap wees, wat wie glo dat God het vir ons 'n hart, wat vir ons die beste instoor het, wat vir jou hoopvolle toekoms het, in die land waarin jy leef, hier, dat God na jou sal kyk, dat hy daar sal wees vir jou. Die Bybel is vol van wonderlike stories, van en gebeurtenisse, wat het vir my en jou kom sê, dit maak saak hoe swaar het gegaan het rondom nie. God is daar, want hy is 'n pa wat omgee, en wat kom gee. So ek wil vra Marina, julle kan sommer net vorentoe kom. Ek weet, jy het al vanmorgen hierdie lied gehoor, en ek weet, jy het al lekker saam met die woorde van hierdie lied gesing. Maar my gebed, sommer net al 'n hele paar weke vir ons as 'n gemeente, is dat jy moet weet, jy is geliefd. Is dat jy moet weet, dat jou hemelse pa gaan na jou kyk. Hy is daar vir jou. Hy wil jou kom dra. Dat jy moet weet, dat jou hoop moet nie wees in enig iets anderster, as in hom nie. Net in hom. Hy sal die ander goed in plek sit. Hy sal die ander goed in plek sit. En ek weet dat hy dit vir my en vir jou wil kom doen. En ek weet dat hy besig is in ons lewens. En ek weet dat ons elkeen het ons eie struggles en ons eie moeilike goed wat deur ons gaan. Maar ek weet dit. Ek weet dat daar is hierdie absolute wete dat ons hemelse pa daar wil wees vir jou. En daar is vir jou. Die vraag is net, is jou hart reg om te ontvang? Is jou denke gereed om te hoor wat sy belofte is vir jou vanoggend? Hoe meer moet jy nie dink om vanoggend in hierdie gebou te kan sit? Jy kon enige plek gewees het vandag. Maar jy sit vanoggend by 8:30 diens in hierdie gebouwkie, hier in Drakensberg. Jy sit hier so, en in 'n oomblik, kom die Here en hy kom sê dit, deur sy liggaam, kom sê hy, ek is saam met jou, in die storm. Wat het jy meer nodig? Wat het jy meer nodig, as om te weet, dat precies die regte tyd, precies in daai situasie,
kom hy, gee sy belofte vir jou. So terwyl jou oog gesluit is, wil ek sommer net vir ons gebeden. Hemel Vader, as ek vanmorgen oor ons as een gehoor kyk, dan dank ek u Here vir die mooie skepping wat u gemaak het. Ek dank u Here vir die kindskap wat ons vandag kan hê. Ek dank u dat ons in u kan groei. En ek dank u dat ons kan weet, Here, dat u het ons elkeen by die naam geroep. Ons is u sin. U ken ons en u is besig met ons, Here. U werk in ons. U werk rondom ons. U werk in ons gesinne. U werk, Vader, op elke terrein van ons lewens. Dankie. Dankie, Here. Ons wil vanmorgen kom ontvang, Here. Ons wil vir u dankie sê, dat elke belofte van u is ja en amen. En ons wil kom staan op die beloftes wat u het. Here, of ons het al sien, of nie sien nie. Wil ons kom vertrou soos die saad wat geplant is. Dat het is nie niks nie. Het is net onsigbaar. Is eer hier daarvoor, Here. Is loof. As jy graag wil hê, dat ons sommer net saam met jou moet bid, of as jy graag sommer net nog 'n tydjie saam met die Here wil sit, is jy baie welkom, om sommer net hier voor te kom kneel, kom sit by hom, net jou hart met hom te deel, en ek vir jou uitnooi vanmorgen as jy uitstap, om met jou uitstap, terwyl hierdie band vir jou sing, want so lief het God die wêreld, so kostbaar is jy vir hom, jy weet, sy belofte is vir jou, is net vir jou. Vader, ons eer U, ons loof U, en ons aanbid U, Vader, dat ons as 'n gemeente kan vashou aan U, kan weet dat net die beste lê nog vir ons allemaal voor. En ek eer U in Jesus naam. En ons allemaal sê, amen, amen. Terwyl hulle hierdie sing, wil ek jou vra om sommer nie haastig te wees en onmiddellik uit te stap. Jy kan ook nog hierdie bridge saam met hulle sing, of as jy wil kneel, as jy welkom, maar drink het sommer net in. En dan is jy baie welkom om sommer net lekker te gaan koffie drink. Onthou vanmiddag 4:30. Die Here seën jou. Want so lief het God die wêreld, so kostbaar is ons vir hom. Dis genade sonder perke, dis hoe lief hy is vir ons. Want so lief het God die wêreld, so kostbaar is ons vir hom. Dis genade sonder perke, dis hoe lief hy is vir ons. Ek staan hande omhoog in elke storm se oog, U is by my. Ek weet die koning is hier.
Swear.